Dit lyk absoluut verruklik. Vriende, baie welkom by Kosmeester Kortus. Ons is nog steeds in ons mini-reeks waar ons meer as 5000 YouTube intekenaars vier, sowel as ons Facebook, Instagram en TikTok volgelinge. Ons waardeer julle ondersteuning. Dit beteken vir ons die wêreld. En om vir julle te vier, het ek gedink om vandag vir julle die allerheerlikste curry nek, soos wat my skoonsister Naomi Strauss dit op die plaas maak, vandag voor te berei. 'n Baie eenvoudige en weer eens heerlike resep vir die winter as dit so koud is en nat. Vriende, vir hierdie eenvoudige resep met min bestanddele het ons net nodig 1,5 tot 2 kg opgesaagde nek, lamsnek. Ons het so 2 lekker groterige uie nodig. Dan het ons sommer van hierdie gemmer nodig, so wat 2 tot 3 teelepels wat 'n mens sommer klaar voorberei in die winkel kry soos daardie. Ons gaan van hierdie heerlike Raja currypoeier gebruik. Hierdie matige een is heerlik om selfs vir kinders te gee en so voorts. Dan gaan ons so wat 'n 3/4 tot 'n koppie van Mrs Ball's se heerlike vrugtebladjang benodig, as ook later so wat 2 eetlepels vars suurlemoensap. Soos julle met hierdie suurlemoene kan sien, het ek klaar die pitte verwyder. Vir groente gaan ons net aardappels nodig hê. Ek het so wat 4 lekker matige tot groot aardappels en dan gaan ons ook van die Kosmeester Kortus vleispeserye as 'n geurmiddel gebruik, waarna ons ook hierdie heerlike gereg verbind en 'n lekker dik sous gaan skep met hierdie heerlike mutton en vegetable soppoeier. Ons kan in die tussentyd begin deur ons oond op 180 grade Celsius te sit en so ook ons vlam aan te sit om die pan lekker warm te kry. Vriende, ons begin onmiddellik deur kookolie in die pan te gooi. Ons gaan nou ons nek choppies tot perfeksie goudbruin braai. Voordat ons die nek chops omdraai, kan ons hulle gou-gou geur met die Kosmeester Kortus Braaimeester geur vleispeserye of natuurlik nou jou sout en jou peper. Reg om omgedraai te word. Wow, kyk net hoe pragtig lyk daardie nek chop. Ons kan nou ook sommer die kant wat boontoe wys ook geur met ons braaimeester geur. Sodra hierdie choppies so lyk, is hulle almal reg om in die casserole te kom. Wat ons nou gaan doen is, ons gaan gou die uie en die curry geur op die stoof. Ons gaan eerstens die uie in die olie tot goudbruin en deurskynend braai. Terwyl die uie braai, gaan ons solank die aardappels tussen die vleis insit. Ons druk sommer hierdie opgesnyde aardappels soos wat ek nou doen tussen die vleis in. Hierdie sous en vleisgeure gaan nou deel vorm van hierdie allerlekkerste lekker curry aardappels later. Die uie is perfek en ons sit nou die currypoeier by, as ook die gemmer, sowel as die suurlemoen. Verwyder die pitte waar jy kan sien. En laastens ook die bladjang. Ons gaan nou hierdie net so wat vir 'n minuut tot 2 op die stoof sit en dit lekker deurmekaar braai. Ons kan nou 3 koppies water vat en dit gou-gou met die soppoeier meng. Ons meng dit net lekker totdat dit goed opgelos is. En nou kan ons ook hierdie lieflike sous by die mengsel voeg. Dit ruik eenvoudig absoluut verruklik. Ons meng dit net so vir oulaas ordentlik deur. En nou voeg ons dit oor al hierdie vleis en aardappels. Wat dink jy? Hoe lyk hierdie gereg vir jou sover? Ons kan nou hierdie gereg bedek en dit in die oond sit vir 1 uur en 'n half. Vriende, nou gaan ons gou-gou kyk hoe daai curry nek lyk. O, aarde. Ek dink dit lyk absoluut van flippin-tasties. Wat ons nou gaan doen is, ons gaan hom deurmekaar roer en dan gaan ons hierdie curry nek in die oond oopbak sodat hy 'n bietjie kan afkook. Teen hierdie tyd sal die vleis besig wees om alreeds lekker sag te word. Vriende, Daai nek was nou vir 20 minute oop in die oond gewees. Kom ons haal hom gou uit, kyk hoe lyk hy en roer hom vir die laaste keer om en sit hom vir nog 20 minute in voordat ons hom geniet. Weet nie wat julle dink nie, maar ek dink dit lyk amazing. Ons gaan nou gou-gou hierdie nek een keer omdop en dan vir 'n laaste keer aan die ander kant ook kleur gee. Kyk net daai lekker dik sous. Dames en here, ek gee jou die versekering, hierdie resep is 'n wedstrydwenner, soos min. Laaste 20 minute en dan gaan ons eet. Vriende, daai nek was nou vir die tweede keer 20 minute oop in die oond. Kom ons kyk hoe lyk hy en proe hom. Ek is nie seker wat julle dink nie, maar ek dink dit lyk absoluut verruklik. Vriende, kom ons proe hom. Ons roer dit lekker deur. Oh, kyk net daai lekker dik sous. Hierdie curry nek is so sag, hy breek eenvoudig uitmekaar. Ek kan nie wag om hierdie fees te proe nie. Dit is iets om oor huis toe te skryf. Maak asseblief hierdie resep. Jy sal nie spyt wees nie. Dis lekker.